Welkom by vandag se les oor 'n hoeksteen van professionele regspraktyk in Suid-Afrika, die verlovingsbrief. 'n Aanstellingsbrief is 'n formele skriftelike ooreenkoms tussen 'n kliënt en 'n regspraktisyn, prokureur of regsfirma, wat die bepalings en omvang van die regsdienste wat gelewer moet word, uiteensit. Dit word tipies uitgereik voordat regsdienste 'n aanvang neem en dien as 'n kontrak wat die aard van die regsverhouding, die werk wat gedoen moet word, die fooie wat gehef moet word, en ander relevante bepalings verduidelik. In die Suid-Afrikaanse reg is 'n verlovingsbrief om verskeie redes van kritieke belang. Verseker 'n duidelike begrip van die omvang van die werk deur die presiese aard van die dienste wat die prokureur sal lewer te definieer, wat misverstande of geskille voorkom. Dit stel die take uiteen wat die regspraktisyn sal onderneem en stem verwagtinge vir beide partye ooreen. Die brief bied regs- en finansiële beskerming aangesien dit beide die kliënt en die prokureur bewus maak van hul verpligtinge. Vir die prokureur verduidelik dit fooie, betalingsskedules en enige bykomende koste, terwyl dit vir die kliënt deursigtigheid bied rakende die koste van regsdienste, wat onverwagte koste voorkom. Dit voorkom ook verseker voldoening aan wetlike en etiese standaarde, aangesien die Wet op Regspraktyk van 2014 deursigtigheid en etiese gedrag aanmoedig. 'n Aanstellingsbrief help regslui om aan wetlike vereistes te voldoen deur die ooreenkoms te dokumenteer en die kliënt se toestemming vir die gelewerde dienste te verkry. Daarbenewens, deur die diensbepalings te spesifiseer, help hierdie brief om geskille oor die omvang, fooie of ander aspekte van die regswerk te voorkom, en dien as 'n duidelike verwysingspunt indien enige probleme ontstaan. Kortliks, 'n aanstellingsbrief is 'n noodsaaklike dokument in die Suid-Afrikaanse regspraktyk, wat beide die kliënt en die prokureur se belange beskerm, duidelike kommunikasie verseker en professionaliteit en deursigtigheid bevorder. Dankie vir die kyk. Bly ingelig, bly eties en bly betrokke by jou regsopleiding.